Nou ja, daar het julle nou net geluister na Red Red Wine deur Neil Diamond en ek het hier niemand anders nie as meneer Gerard van der Walt van Perdeberg wijnmakerij hier op die lucht. Goeienaand Gerard. Goeienaand Jimmy en ook aan jou luisteraars. Sê gou vir my, hoe kom ek by Perdeberg uit en waar is dit geleë? Man Jimmy, dit is baie makkelijk. Jy weet, as jy net in die area rondry, gaan jy definitief een van ons borde raakloop, maar ons is basis op die pad verby die landbouskool as jy aanry tot en met die Mamesbury pad op een of ander stadium aan jou rechterkant, gaan jy dit vind, so 6 kilometer van die landbouskool af. Ja, jylle het hierdie wijnmakerij baie vernieuwe, het jylle nieuwe gebouwe goed daar aangebouw nie? Ja Jimmy, ons pas maar aan soos wat die tye ook aangaan en ons het op hierdie stadium 21.000 ton faciliteit wat ons drywe verwerk daar en met die tyd het ons hom aangepas met die nuutste tegnologie en sovoort. Nou Gerard, hoe lang is jy nou al betrokke by Perdeberg wijnmakerij? Jimmy, ek het by die Zebraspan aangesluit op April Foolsdag, 1 April 2008. Hoe kon noem jy jyself die Zebraspan? Man, ons logo, soos jy jou luisteraars mag weet, bestaan uit zebra kop. Oh ja. En dit is op al ons wijne is dit aangebring. En alhoewel ons onself Perdeberg noem, het die Perdeberg wijnkelder ook maar sy geskiedenis rondom die zebras wat in die berge rondom in die area rondgeloop het. My jene. Ja, dit is baie interessant. So jy sê, jy is nou al van die eerste April 2008, dit ja. Is correct, ja. En hoekom het jy by die kelder aangesluit? Want wijn is eindelijk maar in my bloed, as ek het so kan stel, en ek het gauw besef, nadat ek een weile buiten die bedrijf was, dat het net anderste is om in die wijnbedrijf te werk en die verkoop en die maak van die wingerdvrug. En Perdeberg is een wijnproducent met een verskil. Het ons visie is om by 30% van ons produksie in een verpakte vorm te verkoop. En dit vereis dat ons een sekere strategie moet volg. My achtergrond is juist in strategieontwikkeling en implementering daarvan op die internationale mark. En dit was natuurlijk een synergie wat ek kan bijdra tot die organisatiese behoefte en sy doelwitte. So ja, ek meen oor tyd het ons baie goeie vordering gemaak en met die vestiging van ons handelsmerke plaaslik en internationaal en ons bevind ons self vandag in 'n unieke posisie waar ons vennootskappe gesluit het met beide plaaslike en internationale rolspelers vir die vestiging van ons handelsmerke. Nou, hoe lang bestaan die kelder nou al? Want ek weet van kleins af dat het al baie lang bestaan. Dit het alles begin in 1941, ja. Toe een boer met die naam van Rousseau, hy en sy bure was baie ontevrede met die pryse wat hulle kon beding vir hulle drywe, toe het hulle besluit om by mekaar te kom en dit gesamenlik te verwerk, te bemark en kyk of hulle sodoende beter pryse kan beding. En in 1942 is die eerste drywe dan ook ontvang en verwerk by die fasiliteit. En vandag nog dra die faciliteit die adres van Vryguns Parel, wat die naam is van die oorspronkelike plaas van meneer Rousseau, die se grond het opgerig was. En ja, vandag is ons buurman steeds meneer Dani Rousseau, kleinkind van die oorspronkelike Rousseau op die plaas Vryguns. En ons het natuurlijk verlede jaar, soos jy self sal kon uitwerk, ons 70ste jaar, staansjaar kon vier. Ja, dit is fantastisch. Wonderlik. Ja, en dan wat is die kern van die kelderse bestaan? Jy, sommige goed verander ook nooit nie en excuse toch, ons aanvankelike doelwit van 1941 is nog steeds so. Ons poog nog steeds om die beste moontlike prys vir ons produsente te behaal. Ja. Natuurlik vir ons gesamentlike produk. En vandag is die kelder bietjie anders. Hy is nou 'n maatskappy met aandeelhouers wat ook produsent is en ons het so 25 van hulle. Wat wijd versprei is, weet vanaf Durbanville tot in die Parel, Wellington, Mamesbury, Darling area. En ja, ons het 'n moderne verwerkingsstruktuur, gevestigde kliëntebasis. Die ouens wat baie bekende handelsmerke bemark, is die mense wat meeste van ons balkwyne by ons koop. En ja, ons het ook natuurlijk 'n verspreidingsnetwerk vir ons eie handelsmerke wat ons self ontwikkel en versprei. Ja. So, jou handelsmerk, is hy beskikbaar in drankwinkels en sovoorts, of as moet die mens het specifiek net by die kelder kom koop? O nee, absoluut. Ons is reg oor Suid-Afrika beskikbaar. Ja. En die meeste van die supermarkte het ook dan
ons Perreberg handelsmerk beskikbaar. En die reserves is in restaurante en hotelle enzovoorts ook verkrijgbaar. Ja. Nou, wat maakt die kelder nou uniek? Want daar is so baie kelders. Jy, Perreberg is uniek vir 'n paar redes, maar ek dink die eerste een is natuurlijk dat ons een enorme hoeveelheid wijn verwerk. En dit is alles hoë kwaliteit wijn. Jy, beide internationale en plaaslike wijnkenners het nou vir Perreberg in die pers beskryf as een wat het recht krijg. So, ek sal so twee voorbeelde vir jou noem. Een is Jancis Robinson, sy is een wijnmeester in die VK, en sy het gesê, the one South African supplier that got it right. En meer plaaslik het Christine Redman, baie van jou luisteraars sal haar ken as 'n bekende wijnrubriekskrywer in die Burger enzovoorts. Sy is 'n Cape Wine Master en sy het ons genoem die ikoon van Chenin producenten in Suid-Afrika. Ons is baie trots daarop en ek dink miskien die groot rede waarom ons soveel kwaliteit wijn kan produseer is omdat ons eintlik uniek is in die sin dat 3/4 van ons wingerde is drooland wingerde en dit beteken dat ons grotendeels afhankelijk is van die natuur vir water en reën. Ja. So die wingerd moet maar gaan diep grawe vir sy water en hy bring al daai goedheid wat in die grond is na vore en die korreltjies is maar klein. Jy weet, dit is droëlande. Ja. En daarom ja. is die vrugkonsentrasie is baie gekonsentreer. Veral daar na Mahamasbri se kant toe, né? Absoluut, ja. Dit is waar die meeste van die droëlande dan ook is. Nou vir watter wyne en cultivars is die kelder bekend voor? Ek het nou klaar verwys na Christine se evaluasie van ons Chenin. Ja. Maar miskien net om dit verder toe te lig, en dit is 'n feitelike situasie, dat ons baie toekennings oor jare gekry het vir hierdie cultivar, het ons Protea span het nou onlangs, het hulle die posisie bereik, dat hulle nommer 1 is in die 5 dag, in die 1 dag, en ook in die 2020 kriek het. Nou Perreberg het so jare wat terug, ons omtrent dieselfde bereik. In Perrelstreek was ons Chenin die beste Chenin. Ons het die trofee vir Chenin gehou by die Jongwynskou. Ons reserve Chenin daai selfde jaar het dubbel goud gekry by Veritas. En die Rex Ekkies is ons ikoon Chenin, is ons ultra premium Chenin, is aangewys as die beste Chenin in Suid-Afrika deur die Wine Magazine in hulle Chenin Challenge. Ja. So ja, ons het en Chenin definitief ons dominantie bewys, maar ons is nie eendimensioneel nie. Ons het ook Pinotage, Shiraz, Cabernet, Merlot, en aan die rooi kant doen ons net so goed. Ek sal maar net so veel een of twee van die voorbeelde noem. Ons het byvoorbeeld in 2010 een dubbel goud gekry vir ons Rex Ekkies Cabernet Sauvignon 2007, en meer onlangs 2012, wat vir die luisteraars miskien ook baie van waar sal wees, ek het net nou verwys na ons wyne wat in die supermarkte beskikbaar is. Ja. Jy weet, die Perreberg Shiraz, Cabernet Sauvignon, en ook Sauvignon Blanc en Merlot, is allemaal aangewys as best value wyne, en dit is wyne wat waarde vir geld beteken. So, ja, ons doen goed. Ons het internationaal, in 2012 is ons Waka Waka, Cabernet Sauvignon, Shiraz, het hy by die Berlijnse wijnskou het hy weer goud gewen. Ja, dis fantastisch. En so, maar as jy belangstel in ons toekennings, dis alles beskikbaar op ons website. Nou maar goed, ons gaan nou vir 'n musiekbreek en dan kom ek weer terug na jou toe. Kom luister na Maandagaande met Jimmy van 9:00 tot 12:00. Gesels, onderhoude. Here is Elvis Presley now. Elvis, welcome to Little Rock. Thank you very much. It's a pleasure to be here, sir. Hoorbeelde. I can hear through the wine. The best. Life and times. Musiek van daai tyd uit nou. Engels en Afrikaanse musiek op sy best. En ons laat vyf. Nou ja, ons praat hier met Gerard van der Walt daar van die Perreberg Winery en julle het nou net daar geluister na Days of Wine and Roses die Andy Williams, geskryf deur Mercer en Mancini en is in 1963 vir die eerste maal uitgebring. Gerard, hallo. Hallo Jimmy. Ja,
Sê gou vir my, wat is die kelderse handelsmerke? Jimmy, die bekendste is natuurlijk Paardeberg. En in Paardeberg reeks het ons drie vlakke. Ons het wat ons noem die populaire reeks, dan het ons ook reserve reeks, en Rex Ekies wat ons icoon reeks is. Verder het Paardeberg Wijnkelder ook eienaarskap van die bottelarij Wijnkelder naby Stellenbosch. Oh. Ja, en ons bemark ook die bottelarij handelsmerk landswijd. Ja. En die luisteraars van natuurlijk ook vir David Frost, kende David Frost. Ja. Was hy nie een oud boy daar nie? Man, ek vermoed baie sterk. Ja, ek dink hy was, ek wil nie sekere kant kies hier so nie, want ek weet is een sensitieve saak. Ja. Maar ja, David is definitief een Bolandseun, en hy het een plaas in die area, en hy het saam met ons een gesamentlike onderneming begin, waar ons sy signature series handelsmerk ontwikkel het, en dit vir hom plaaslik versprei. Maar ons is ook internationaal, ek dink ek het net nou veel genoem. Dis reg. Dat ons het paar handelsmerke in die internationale markt gevestig, met bekende vennote, en onder andere maatskappy met die naam Bibendum Wines, wat vir ons te doen in die VK, een van die groot invoerders daar. Hmm. Handelsmerkse naam is SAAM, wat beteken togetherness in Engels, of in Afrikaans, net by mekaar te wees. En dan het ons ook met een Duitse maatskappy met die naam Kenderman, hulle is die eienaars van die grootste uitvoerhandelsmerk Black Tower, het ons een gesamentlike onderneming wat ons die Waka Waka, waarna ek net nou verwys het, ontwikkel het, en hierdie is een merk wat ons in die sogenaamde retail wereldwijd versprei saam met hulle. Hmm. So ja, ons is wereldwijd, en ons probeer in al die kanale te bedien waar die verbruikers is. Is daar nog een baie groot aanvraag oor see vir wijn van Suid-Afrika? Ja, nee, absoluut. Ek dink as mens gaan kyk oor tyd, is die groei in die Suid-Afrikaanse uitvoer enorm gewees. Hmm. En ja, daar is natuurlijk van tyd tot tyd verskywing, soos wat die randwisselkoers ook maar sy rol speel. Maar weet jy, ek dink oor tyd is dit maar waar ons op die ouwe en meeste van ons wijne gaan verkoop, en op die oomblik is dit omtrent so 54% van alle Suid-Afrikaanse wijn wat uitgevoer word. Nou, ek neem aan dat hierdie handelsmerke bestaan al redelijk lang. Ja, ek ben Paardeberg bestaan seker al baie jare, ek denk lang voor my tyd, maar ons het so 5-6 jaar terug het ons besluit om dit actief te bemark in Suid-Afrika, en het ons ook ons eie verspreidingsnetwerk nou gevestig, ons eie verspreidingsmaatskappy gestig, wat het bemark, en dieselfde geld vir bottelarij en Frast, SAAM en Waka, hulle is ook redelijk onlangse handelsmerke, maar alhoewel ons nog in die beginstadium is, kan ek met trots sê, ons het baie goeie vordering gemaakt, en ons is redelijk bekend alreeds. Ja. En hierdie handelsmerke, soos jy sê, is beskikbaar ook in die algemene winkels? Ja, Paardeberg is in die gewone supermarktgroepe beskikbaar, hier is dus meer in die restaurant hotelle, ook ek het genoem hulle, dat hy oor see verkoop in Duitsland en Swede, SAAM is spesifiek in die VK, maar ook in Suid-Afrika, en ook in Swede, Duitsland, terwyl Waka op die oomblik net in Gauteng beskikbaar is in Checkers, maar dat ook binnenkort hooplik in die Weskaap. Waka is een handelsmerk wat ook al gelys is in Canada, en hy verkoop en van volgende maand af in die VSA, iets waarop ons baie trots is, en hy nou onlangs uitgevoer is na die Verenigde State van Amerika. Frost is meestal in Pick n Pay, maar ook in verskeie golfclubs, en ook een bykie in die VSA in Ierland. Maar weet jy wat, ek wil amper sê, vir jou luisteraars, die meest belangrikste ding is om te weet, dat al hierdie wijne waarna ek nou verwys het, is beskikbaar by ons kelderleer. Reg dier die week van 8 tot 5 elke dag, en saterdag 9 tot 3. Daar sê. En ja, hulle kan uiteraard enig van die wijne daar gaan proef. Sê goed vir my, is jy ook nou teruggegaan na die kerk toe, of is my meestal nou allemaal hierdie skroef bottel? Ja, jongwee, dit bly maar een debat, maar op die stadium, denk ek, is het redelijk bewys dat die skroeftop is een baie goeie sluitstuk, en hy hou die wijn. Wijn se hou vermoe, daar is geen probleem daarmee nie, maar toch, denk ek, meeste mense verkies dat die reserve rooie wijn maar bykie kan lê in kerk. O, ja. En daarom is ons rooie wijn nog steeds in kerk. Ja, fantastisch.
Nou, wat is die prysklasse? Man, weet jy, ons het eintlik baie goeie waarde vir geld en as mens gaan kyk na die Perrebergse populaire reeks, dan is die wonderlike Chardonnay van ons net onder die R30 en dan die rooi wyne is om en by R35. Dis nou die populaire reeks. En reserves is nie baie duurder nie, alhoewel het stapje op is in die kwaliteitsspectrum. Sal jy jou witwyne reserves kan optel vir 41 en vir jou rooi wyne net so onder die R60 betaal. Ja. Ons het 'n paar spesialiteitsprodukte ook. Ons het byvoorbeeld 'n Natural Sweet Weiser Riesling Reserve om en by R80 en dan Cap Classique ook. Is dit Perrebergs is redelik innoverend, jy weet, ons probeer ook om nuwe produkte van tyd tot tyd uit te bring. Is dit nou daai dierwyn, is dit nou soos Engeltjie Piepie? Soos wie? Soos Engeltjie Piepie. Ja, net so man. Net so man. Luister, hoe kom 'n mens met julle in aanraking met julle Facebook? Gee 'n bietjie daar vir ons julle Facebook. Want dit is baie eenvoudig, as jy byvoorbeeld nou ons www.perrebergs.co.za adres toe gaan, ja. Dan is daar 'n Facebook icon, wat jy net op kan klik, en so gaan jy kan aansluit by ons Facebook fanclub. En dan is jy in die bevoorregte posisie om al die relevante nuus te kry rondom ons wynprestasies, komende aanbiedinge of aktiwiteite. Weet ons het byvoorbeeld nou in Oktober maand het ons Oktoberfees. Dis jy wat ek nou wil hoor, ja. Dit gaan elke Saterdag plaasvind. En daar is wonderlike aktiwiteite vir die hele familie. En julle is die luisteraars is baie welkom om ons dan te besoek ook, want dan is dit die geleentheid waar ons al ons wyne uitpak in 'n lang tafel en almal kan proe. En ons het ook 'n paar van die ouer oesjare en uitvoerprodukte wat op spesiale aanbieding is. Hatsa. Ja. Daar is daar maar pragtige plase in daai omgebied van julle daar in die Agterparel. Min mense weet altyd wat daar als werklik is. Ja, dit is wonderlik. Ek bedoel, ons het eintlik 'n hele diverse area van verskillende hellings en temperature, mikroklimate en grondtipes. Jy weet, ek dink die Perrebergs is regtig waar 'n unieke area en bevoorreg om die wingerd te kan hê wat ons het daar. Nou maat, baie dankie. Ek neem aan, ons gaan nou volgende maandag aan weer met jou gesels. Want Jimmy, ek dink jy gaan dalk met van my collega's gesels. Collega's. So julle is baie beter af, want hulle is baie meer op hoogte met die meer dag tot dag goed wat relevant mag wees. Ja. Ek glo jou luisteraars gaan dit geniet en hulle sien baie uit daarna. Nou maar, ek glo dat ons binnenkort van hulle sal kan ontmoet by die kelder. Daar is hy. Nou maar Gerard, baie baie dankie. Sterkte vir julle en ons sien uit na daai Oktoberfest. Jimmy, baie dankie. Ja, en ons speel nou uit met Koos Kombuis se Pinotage song. Ek gaan nou onmiddellik my glasies kink. Daar is hy. Lekker bly, hoor. Tot sien. Baie.